Welkom by Klein TV. Vandag gaan ons leer hoe om vorentoe en agtertoe te tel van 1 tot 10 en 10 tot 1. Gebruik jou handjies om saam te tel. Ek hoop jy's reg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nou gaan ons agteruit tel van 10 tot 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nou gaan jy moet raai watter een kom volgende of voor. Watter nommer kom voor 6? Nommer 5. Watter nommer kom na 3? Nommer 4. Watter nommer kom voor 8? Nommer 7. Watter nommer kom na 9? Nommer 10, wel gedaan. Tot volgende keer. Totsiens.